Oh, die Here hou dan van verskeidenheid, hè? Dink maar net al die mense, nê, hoe ons van mekaar verskil. Behalwe die feit dat ons verskillende tale en kulture verteenwoordig, maar selfs binne 'n bepaalde taal en binne 'n bepaalde kultuur verskil ons soms hemelbreed van mekaar. En God hou daarvan. Hy vind dit nie bedreigend nie, en ons moet ook nie bedreigend vind nie. En die natuur is natuurlik 'n klinkklare bewys daarvan dat God van verskeidenheid hou. Want ek bedoel, hier het ek nou 'n bottelborsel. En as jy so rondloop in die kwekery of in jou eie tuin of op ander plekke, dan kom jy agter my aarde, hier is 'n plant, hy het sy eie aard. Hy's 'n plant, maar hy het sy eie aard, hy het sy eie roeping, hy het sy eie skoonheid, hy het sy eie aantreklikheid. Hy het ook sy eie uitdagings wat versorging betref en wat aandag betref. Een plant hou van baie water, die ander een kom reg met min water. Een moet in die son staan, die ander een tog net asseblief in die skadu of semison. Een blom in die winter, die ander in die somer, die ander in die lente, die ander een wrintie waar in die herfs. Een is eenjarig, ander meerjarig. Mense, dis 'n groot verskeidenheid van dinge in Swaan en tog geniet ons dit. Voel ons nie bedreig met die verskillende plante in ons tuin nie. Vind ons dat dit mekaar komplementeer, het ons waardering vir die moeite bewyse van spreke wat die plant doen om sy beste na vore te bring sodat ons dit kan geniet. En so is dit ook in God se bedoeling en God se wêreld rondom mense. Sommige is bottelborsels en ander is kykiepierings. Sommige is, noem maar op, jy sal weet van watter blomme en plante verskyn dat jy persone ken en waarvan jy hou. Ons verskil almal van mekaar. Maar die feit dat ons nie van mekaar verskil, beteken nie dat ons mekaar se vyande is nie. Beteken nie dat ons teenoor mekaar moet stelling inneem nie. En ons doen dit so dikwels. Hoekom is gelowiges? Jy lyk nie soos ek nie. Hoekom lyk jy nie soos ek nie? Hoekom praat jy nie soos ek nie? Hoekom is jy nie soos ek nie? Hoekom redeneer nie jy nie soos ek nie? Hoekom glo jy nie soos ek nie? Nee, ons respekteer mense en die reg en die vermoë wat hulle het om anders te wees as ons. Ons komplementeer mekaar. Soos ook in die natuur, plante, blomme, struike mekaar komplementeer en nie mekaar bedreig nie.